Ek is Dani Bester, ek boer daar in die Belfort distrik, daar in Mpumalanga. Ja, weet jy, ek is nou hierso deurgery vandag om hier te kom kyk na hierdie groot rooi trekkertjie wat hier binne staan en ek dink dit is, as jy kyk na al die ander reekse wat hulle het nou van die, kan ek sê, van die ou Cougars af en hoe die Steigers goed ingekom het, weet, dit is 'n amper soos 'n testament om te sien, weet, waar hierdie groot kilowatt, groot perdekragtrekkers vandaan gekom het na tot wat die tegnologie wat vandag op hom is. Jy weet, ek is nou maar 'n geen bewerkingsou, so ek dink daai trekker kan seker nogals 'n frusterige noutelplanter ook trek. Ek is 'n groot Case aanhanger, groot geword met hulle en ja, ek dink die pakket wat mens kry uit hulle uit, dieselverbruik en die tegnologie wat hulle op het en die hele verspreiding op die trekker is goed gebalanseerde trekkers wat in elke kilowatt klas is daar iets wat ek nodig het op die plaas wat ergens 'n gat volmaak. Ja, as ons kyk na die naverkope diens en die parte beskikbaarheid op die hele Case IH reeks, of dit nou van die planter af is tot die spuit trekkers, maak nie saak watter rooi toerusting dit is nie. Moet ek sê, ek is redelik tevrede met die beskikbaarheid en die diens wat ek kry. Die agentskappe wat ek by my ook het, gee verskriklike goeie diens aan my. Ek is baie tevrede met die naverkoopdiens wat ek uit Case uit kry. Ek is Stefan Nel, ek is die besturende direkteur van Case IH in Suid-Afrika. Ons is vandag hier in Bloemfontein om die nuwe eerste grootste Case IH trekker in Suid-Afrika bekend te stel. Dis die Steiger 715, 715 perdekrag trekker wat die grootste een in die Case stal is wat ons vandag bekendstel aan 'n klomp boere hier in die Bloemfontein omgewing. Hoekom nou juis 'n groot ophef oor die Case IH se 715 trekker wat ons vandag bekendstel? Dit gaan daaroor dat dit die grootste trekker is in die Case portefeulje, waar groter implemente agter die trekker gesleep kan word op die einde van die dag om tydbesparing te gee, so om meer werk in minder tyd te kan doen. En wat uniek is aan hierdie trekker natuurlik is 'n paar sleutelkonsepte wat ons vandag gaan bekendstel, maar 'n paar goed wat ek graag wil uitlig is, hy het 'n maksimum kilowatt wat hy uitsit van 580 kilowatt. Die trekker self het ook 'n onderstel op sy rusverbandstelsel wat vernuwe is. Oskulering in al die rigtings wat hy het. Hy het 'n 5% groter vir langer rusverband oppervlakte vir grondkompaksie. Ons verkoelingsstelsel is opgradeer, is groter, sterker. Die inlaatstelsel vir die lug is ook groter en van meer lugvloei in. Op die einde van die dag is daar baie tegnologie wat binne in hierdie trekker vasgevat is om produktiwiteit en kostebesparing vir die produsent deur te gee. Wat baie belangrik is as jy 'n Case IH trekker koop natuurlik, is die eerste vraag is hoe gaan ek gediens word of hoe lyk die diens buite in die waarborg? Maar dit gaan daaroor om die netwerk te hê waar ons 24 onafhanklike handelaars in Suid-Afrika het, meer as 80 raakpunte in Suid-Afrika hoe ons hierdie trekker kan diens. Graag wil ons as die Case span baie dankie sê vir ons boere en ons produsente wat ons kom ondersteun het vanaand hier by die bekendstelling van die 715. En dan wil ons ook natuurlik 'n uitnodiging rig om vir ons te kom kuier by Nampo. Ons gaan hierdie jaar in vol vloer daar wees met hierdie einste trekker daar en dan nog 'n paar nuwe ander produkte wat ons vir julle gaan wys en kom gesels gerus by ons by Nampo.